Goeienaand en welkom by die nuus op Afrikaans. Dit is waar en we ons kan keer van die dag se hoofnuus. So daar was in goedes en in publiek Guy Fawkes gewys dat die net na die keuse dat Guy Fawkes dan de publiek Guy Fawkes naar de Charles toe de West in de Weskaap. So in de Weskaap, in Kabega in de Weskaap. Die hele titel van om ons Suid-Afrikaners te mobiliseer. Hulle het dit hele tyd om weer te kan vaders en eiers gegee om weer van die oorlog. Die polisie het die hele tyd om weer kan vooraf te kom. Weer? De weer, goeienaand en welkom by die weer. Daar was geen ongekeuse om weer te kan. So daar was goed is om weer te kan van die 50% om weer te kan weer van oorlog te kom. Geen donderbye. Daar was geen donderbye om weer te kan vooraf te kom. En dit is de 20% en een maximum van 24. En daar was het gereend daar was geen voor 4%, een maximum van 20%. Goeienaand en welkom. Goeienaand en welkom bij de sport. Daar was goed dus om weer van oorlog en Bottervie gewen en het so de hele tyd op Bottervie gewen om weer naar oorlog te komen. Nadat die degene het gevoel het alle de vaders en eiers gegee om weer te kan alle Guy Fawkes weer van die Weskaap. Die skool was 45-9 en Bottervie se guns. Baie dankie en goeienaand en rustig verder. En rustig verder. Lekker